Ons het baie selfhelp dingetjies in die lewe wat ons help om anders en veral meer positief na onsself te kyk in die lewe. Boekies, programme, dieete, gyms, prestasies, erkenning en sommer 'n hele rits dinge. Ons vorm ons identiteit rondom hierdie dinge of eienskappe van ons en baseer ander se liefde teenoor ons op grond van hierdie spesifieke eienskappe. So die logiese gevolg is dat ons dieselfde met God doen. Wat die gevolg het dat God ons dalk minder of meer kan lief hê. En as jy dink vandag se preek gaan dit weer een van daardie boring, God het my lief, maak nie saak wat nie preke wees, is jy in vir 'n verrassing. Want ek gaan jou op 'n superreis vat deur hierdie ongelooflike waarheid in jou lewe wat jou nie net intellektueel gaan uitdaag tot op die been nie, maar wat jou persoonlik gaan aanraak en jou diepste hartsnare roer soos wat jy nie gedink het moontlik is nie. Hierdie gaan nie abstrakte konsepte wees nie. Hierdie gaan nie gewone, ag ja, ek weet mos God het my lief, sinnetjies wees nie. Nee, hierdie gaan jou doen en late op 'n heel nuwe vlak betekenis gee. En hierdie gaan vir jou eie selfliefde die tipe water gee wat jou nooit weer sal laat dors word nie. So al wat oorbly vir jou is om self te kom kyk en toe te laat dat God op jou hart skryf.